Goeienaand, ek lees vir ons uit Lukas 11 vanaf vers 14 tot en met vers 23. Jesus en Beelzebul. Jesus het op 'n keer 'n bose gees uitgedryf uit iemand wat nie kon praat nie. Net nadat die bose gees uitgegaan het, het die stom man begin praat. Die mense het hulle verwonder, maar 'n party van hulle het gesê, dit is met die hulp van Beelzebul, die aanvoerder van die bose geeste, dat hy geeste uitdrywe. Ander wou hom op die proef stel deur van hom 'n wonderteken uit die hemel te vra, maar hy het hulle gedagtes geken en vir hulle gesê, elke koninkryk wat onderling verdeeld is, gaan ten gronde, en 'n huisgesin wat onderling verdeeld is, spat uit mekaar. As die Satan dan teen homself verdeeld is, hoe kan sy ryk bly staan? Julle sê mos ek dryf bose geeste uit met die hulp van Beelzebul. As ek wel deur Beelzebul bose geeste uitdryf, met wie se hulp doen julle eie volgelinge dit dan? Dus, hulle bewys self dat julle verkeerd is, aangesien ek dus deur die vinger van God bose geeste uitdryf, het die koninkryk van God inderdaad tot by julle gekom. Wanneer 'n sterk man hom goed bewapen en sy huis bewaak, is al sy besittings veilig. Maar as daar een kom wat sterker as hy is en hom oorwin, neem hy al die wapens af waarop hy hom verlaat het, en hy verdeel sy besittings as byt. Wie nie aan my kant is nie, is teen my, en wie nie saam met my die skape bymekaar maak nie, jaag hulle uit mekaar. Ek het nou al met verskeie kere wat ons na verskillende plekke toe gaan agtergekom, ek word naar, en ek kry 'n drukkende hoofpyn, wanneer ons by die spesifieke plekke kom. En ek het gedink, dit is as gevolg van al die demoniese besittings wat daar is, want die Heilige Gees het my geleer, nie alles wat jy koop is 'n seën nie, daar is sekere dinge wat vloeke op het, of wat 'n vloek self is, en dan is daar dinge wat 'n seën is. En ek het gedink, dit is as gevolg van al die demoniese aktiwiteite. Maar die Heilige Gees het gister aan my nog iets bekend gemaak deur een van Abba Vader se dogters, wat hy gered het, wat in heksery was, wat dinge bekend maak om Christene te help, om haar mede broers en susters in te lig van wat aan die gang is, wat gebeur. En onder andere het sy vertel van 'n speljar, wat 'n glasbotteltjie is met 'n briefie in, wat sy sê ons glad nie moet oopmaak nie, want as jy daai glasbotteltjie oopmaak, al is jy onder die naam en die bloed van Jesus Christus, veroorsaak dit baie geestelike oorlogsvoering. En sy sê jy moet dadelik ontslae raak van hierdie botteltjie, want hulle plant hierdie botteltjies in tuine en in huise en in die veld of waar ook al hulle beplan om dit te plant. En soos ek geleer het, wat die Heilige Gees my geleer het, moet mense hierdie demoniese besittings in die vuur gooi. En dan moet jy dit in Jesus naam verwerp, jy moet vergifnis vir dit vra, en dan die oop deur toemaak in Jesus naam, en die Vader vra om jou te hervul met sy Gees. En soos julle weet, as jy weet er gebore is, ons kry almal beurte om wag te hou, om te bid in die oggendure, en vanoggend was my beurt, en ek het begin bid, en ek het gevoel my tong sleep, en ek het bietjie gesukkel om my woorde uit te spreek, en ek het besluit om teen hierdie botteltjies te bid in Jesus se naam, oralste waar hierdie botteltjies geplant is, waar die Vader se kinders woon, of ja, op ons grondgebied, en ek het gevra dat die Vader sy engele sal uitstuur om hierdie botteltjies te vat en hierdie briefies te verteer, sodat dit geen uitwerking op ons sal hê nie. En met die voel ek hoe die atmosfeer verander, en ek voel hoe daar geeste verby my gesig beweeg, en ja, toe moes ek begin bid, want toe reik ek swaal, en ek besef, dis die gees van oppressie. En ek begin te bid. En ek bid die naam en die bloed van Jesus pleit ek oor ons. En Jesaja 54 vers 17, dat geen wapen wat gesmee word om ons aan te val iets sal uitrig nie,
en elke een wat vals teen ons getuig het, die Here gestraf sal word, en ek bid ook so Psalm 91 oor ons, en ek bid en ek vra vir Abba Vader om sy engele uit te stuur, om my te help met hierdie oorlogsvoering, en ek voel net hoe hierdie oorlogsvoering hier om my aangaan, en ek bid en ek begin net te sê, Jesus, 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 en ek sê Jesus, en ek bid in tale, ek het vinnig in tale gepraat, nie net normaal tale nie, ek het met mening gebid, en naderhand sê ek net, Yeshua, Messias, of ja, Jesus ons Messias, het ek gebid, en ja, ek vra, naderhand bid ek, dat ons liggame vuur is, en dat ons hele huis en die atmosfeer in vuur verander, en met die voel ek water spat in my gesig, en ek dog toe, wat gaan nou, aanspoeg my man my, of wat, of een van die honde, en ek draai en ek sien my man lê met sy rug na my toe, en ek kyk al die honde om my lê en slaap, behalwe my klein hondjie, wat my so nou en dan 'n swinkie gee, as ek so bid, sy my so oulik, en ek sien, maar ek voel weer, en ek kyk toe, en ek voel dit weer, en daai liedjie van Fall Like Rain, Holy Spirit, Fall Like Rain, Holy Spirit, have your way, en ek begin dit te sing, en met die begin die reën te sak, en dit reën, en ek voel die kalmte wat kom, en ja, hierdie bose gees, het ek nou even, deur hierdie dag het ek 'n paar keer ondervind, dat my tong sleep, en dat ek sukkel om my woorde uit te spreek, is 'n deaf en dam gees, wat maak dat mense nie kan praat nie, of dat hulle doof is, dat hulle nie kan kommunikeer, of kommunikasie kan ontvang nie, en hierso waar ons gelees het, van 'n koninkryk wat onderling verdeeld is, gaan ten gronde, so, of dit 'n kerk is, of dit 'n huisgesin is, of dit by 'n besigheid is, of dit 'n familie is, waar daar verdeeldheid is, gaan 'n mens ten gronde, mens spat uit mekaar uit, soos die waterdruppeltjies gespat het, spat 'n mens uit mekaar uit, want dan is jy nou nie meer een druppel, wat almal by mekaar is nie, en hierso, wanneer 'n sterk man hom goed bewapen en sy huis bewaak, is al sy besittings veilig. En hierdie sterk man in ons lewe is niemand anderste behalwe Jesus nie. Mens kan deur geen naam teen die bose staan nie, behalwe deur die naam van ons Here Jesus Christus. En wanneer daar 'n sterker man kom en hy oorwin, neem hy al die wapens af waarop hy hom verlaat het, en hy verdeel sy besittings as byt. Nou, wanneer jy nie kan staan teen die bose nie, wanneer siekte kom, wanneer die vyand kom vir jou huwelik, wanneer hy kom vir jou geestestoestand, wanneer hy kom vir jou hart, as jy nie die volle wapenrusting aantrek nie, as hy kom vir jou besigheid, of vir jou werk, of vir die kerk, of waar ook al hy kom, as jy nie in die naam van ons Here Jesus Christus staan nie, as jy nie op die woord staan nie, waar ek ook verklarings uit die woord gemaak het vanoggend, waar ek op skrif gestaan het, waar ek gesê het, groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. As mens dit nie doen nie, gaan die vyand kom, en hy gaan alles verdeel, hy gaan families verdeel, hy gaan kerke verdeel, besighede, jou gesondheid, niks word by mekaar gehou, alles gaan ten gronde, as jy nie staan op die woord, en in die naam van ons Here Jesus Christus nie. En vers 23 wat sê, wie nie aan my kant is nie, is teen my, en wie nie saam met my skape by mekaar maak nie, jaag hulle uit mekaar. Hierdie skrif herinner ons dat ons kan glad nie neutraal wees nie. Ons kan nie neutraal staan teenoor Jesus nie,
ons kan nie neutral staan tussen die stryd tussen Jesus en die Satan nie. As jy dink, jy kies nie 'n kant nie, jy sit op die lyn, het ek ongelukkig nie goeie nuus vir jou nie, want die lyn behoort nie aan Jesus nie. Daar is net twee kante. As jy nie vir Jesus kies nie, as jy nie vir hom is nie, is jy teen hom. En ek wil met julle eerlik wees, ek het 'n paar keer gegiggel vandag van hoe ek gebid het in hierdie oggenduur. Maar ek wil vir julle sê, dit is glad nie speletjies om dit te ervaar nie. Want hier op aarde is daar nog hoop. Hier op aarde kan jy nog uitroep na Jesus en jy kan hom vra vir hulp. En hier waar ons dit ervaar, is dit net 'n paar demoniese magte wat op jou afkom. En al is dit 1 of 2 of 3, voel dit vreeslik, want dit stink en die teenwoordigheid om hulle is glad nie lekker nie. Dit is onderdrukking, dit is vrees, jy word verlam en ja, jy kry nie woorde nie. So, ek pleit by julle, hier op aarde is daar nog hoop. Jy kan uitroep na Jesus, jy kan staan op die woord, jy kan op hom vertrou en hom glo. En in 'n oomblik het ek gedink om 'n spesifieke persoon te kontak, om my te help om te bid wat dit verstaan. Maar toe dink ek ook aan die tyd, en aan die ander kant het ek gedink, ek kan nie warfare doen en gelyk tik nie, net om later uit te vind dat die Heilige Gees wel die persoon gevra het om vir my te bid, wat vir my besonders baie beteken. Wat ek ook net vir die Vader dankie kan sê, dat hy my hart in daai oomblik gehoor het. Julle, in die hel is daar net duisternis. In die hel kan jy nie uitroep na Jesus, en hy kom om jou te help nie. Jy gaan roep en jy gaan roep en jy gaan roep, en daar gaan niks gebeur nie. Al wat jy gaan hoor is, jy het jou kans gehad. En hier, teen daar, is nie 'n match nie. So ek pleit by julle. Maak julle harte oop vir Jesus, terwyl daar nog tyd